Ja, ek het dit nie baie lank ervaar nie, maar nou, jare later, dit in baie mense ervaar dat hulle terug gaan kerk toe. Hoekom? Want hulle fondament was nie vas nie. Jy moet jou verkiesing vasmaak. En hulle het nie, want hulle is onseker, want hulle het nie vasgemaak nie, hulle het nie gesoek nie. Daar is 'n paar verse wat hulle oortuig het om te sê, o, okay, nee, dit is die kant, dis nie daai kant nie. En nou is hulle gekonfronteer oor daai paar verse en dan sien hulle, o, jette, maar ek is nou nie so seker nie. So nou gaan ek terug na die plek toe wat sogenaamde vastigheid het. Want ek het nie vastigheid. En dis die probleem, en dis geld vir elkeen van ons ook. Jy moet jou verkiesing vasmaak. Jy moet weet hoekom jy glo wat jy sê jy glo. Jy moet weet hoekom jy sê daar is 'n gemeente en nie 'n kerk nie. Jy moet dit weet. As jy sê, wel almal sê dit klink redelik oortuigend, daarom glo ek dit. Dit gaan nie werk nie. Jy geloof is uit die gehoor en gehoor is uit die woord van God. En elkeen van ons moet seker maak ons weet wat ons glo en hoekom ons dit glo. Anders gaan jy op die punt kom waar jy sê, en miskien is ek verkeerd, maar ek moet maar terug gaan kerk toe. En as ek sê, ek het dit ervaar, daar's baie mense wat saam met my groot geword het in hierdie evangelie, en bitter min van hulle het oorgebly. Is terug kerk toe. Party het pastore geword in kerke. Vrouens het pastore geword in kerke. En dink jy net, wat het jy ooit geglo? Maar die evangelie is nie maklik. Dit vat lank om dit te glo. Jy moet deur al die lae en lae van leuns kom om by die waarheid uit te kom. En dan is die waarheid bespot en klein en ver en vreemd, en dan moet jy jouself ingrawe in dit. Jy moet seker maak, jy ken die woord van God. Geloof kom uit die gehoor en die gehoor kom uit die woord van God. Maak seker jy ken die woord van God. Maak seker jy het die openbaring gesien dat dit nie net kennis is nie. Vader sê, as jy my soek met jou hele hart, sal jy my vind. Jy moet hom vind. En dan moet jy jou verkiesing vasmaak. En dan moet jy waak teen die brullende leeu wat rondloop elke dag om jou te wil verskeer. En wie volhard tot die einde toe sal gered word. So is dit 'n maklike pad. Nee, is nie 'n maklike pad nie. Maar daar's mense op daai pad. Yeshua sê, as ek terugkom, sal ek nog die geloof op die aarde vind? Ja. Hy sal. Maar of dit ons gaan wees, hang van ons af. Ons moet vashou. Ons moet so let op onsself. Soos die dae na die einde toe storm, gaan dit moeiliker word. Dis soos iemand wat aan 'n tak hang. Hoe langer jy hang, hoe moeiliker word dit. Hoe langer ons wag vir Yeshua om te kom, moeiliker word dit.